Jy kry taf en dan kry jy taai en daar is niks so taai soos 'n boer nie. Moereboer is groter as ooit, met 28 boere van reg oor die land. Hierdie boere word opgedeel in 2 spanne van 14 en elke span kry 'n hoofafrigter. Gemengde vegkuns vat 'n leeftyd om te bemeester. Hierdie boere het 6 maande. Op die 20ste September gaan hierdie 28 boere in 14 boeregevegte krag meet. En ons sal net een moereboer kampioen wees. Hierdie is Moereboer. In hierdie episode van Moereboer is die wag amptelik verby. Dit is nou tyd vir ons 5 gevegte op die hoofkaart. Wanneer wat daar uitkom, sê is nie so erg nie. En gaan maar net instap, maar uitstap. So maklik is dit. Dames en heren, die volgende geveg is geskeduleer vir 3 rondes van 3 minute in die swaargewig divisie. Ons eerste vegter in die blou span. Hy stoei met 'n rooiskwekery en mielies vanaf die plaas Rolanda Boerdery Hekpoort. Hy staan 193 cm in sy voetjies. Laat dit juig vir Jan Hendrik Strandlyf Snyman. En sy opponent in die rooi span. Hy boer met rosytjiedrywe, skaap en bees vanaf die plaas Burland Boerdery van Appington. Hy staan 190 cm in sy voetjies. Laat dit juig vir Junior Burger. Die geveg word geborg deur Design Biologics. Jan Hendrik Snyman, hy is 'n voormalige multi-atleet en miskien belangriker as dit, 'n potstudent. Versigtig vir hierdie ou. Ek is voor die tyd gesê, Junior Burger is 'n ou met 'n paar swaar hande. Kom ons sien of hy dit kan uitoefen. Dadelik kom hy vorentoe. Kry die regterhand. Jan Hendrik kom terug. Oh. Verskriklike chaotiese begin, maar dit lyk vir my Jan Hendrik het darm bo uitgekom. Hy is in vol mount. Van hier af, as hy hierdie posisie kan hou, van hier af kan hy werk. Junior op hierdie stadium bo in 'n halfguard posisie. 'n Halfguard is 'n neutrale posisie. Jy kan baie daarmee doen vanaf bo en van onder af. Maar oor die algemeen is dit maar 'n posisie wat vir die ou wat bo is geskoor word. Dan Hendrik kom tot sy voete. Vat vir Junior af. Dan Hendrik lyk asof hy daar wil gaan vir 'n rear naked. Ek dink dit is in sy planne. Maar sy kop word vasgehou deur Junior en Junior is besig om neer te lê op hom. Jan Hendrik gaan sy kop daar moet uitkry, dan is hy in 'n baie dominante posisie. Baie snaakse posisie hierdie. Dink jy het 'n naam nie?
Junior met 'n lekker druk op hom plaas. Gooi sy hele gewig op hom. Dit maak jou moeg. Lyk Met 'n paar lywe hierdie. Lyk of hy daar side control gevat het. In 'n bietjie weird manier. Hy moet probeer oor sy lyf kom dat hom kan vashou. Okay, nee, ek's verkeerd. Hy maak damage. Oh, mount. Daar mount hy full mount. En nou gaan dit reën. Jan Hendrik desperaat om hier uit te kom, om nie te veel skote te vat nie. Skeieregter Ferdi Basson kyk baie naby na hierdie. Dit hou net aan reën, Ferdi Basson gaan instap. Jan Hendrik moet iets doen hierso en dis al verby. TKO rol te 1. Soos die hele geveg binne een ronde, swaai hierdie kant toe, swaai daai kant toe, maar Junior Burger kom weg daarmee. Wel gedaan. Hier's Rikus de Beer. Dames en here, die skeieregter van die geveg stop in die eerste ronde na 2 minute 41 sekondes met 'n TKO vir die wenner van die rooi span, Junior Burger. Julle het vroeg aan die blokke geklim en julle het nie niks teruggehou nie. Hoe voel jy? Nee, ek voel baie goed. Net dankie sê vir my support. Almal van Appington en die hele land baie dankie. Dankie vir al die ondersteuning. Dankie vir my vrou. Ja, dankie. Well done my John, kry vir jou brandie. Dames en here, Junior Burger. Ja, dat is mooi was. Mooi mannen. Eerst moegie. Lekker. Zo'n beetje moeg, ik grap niet. Nee, was lekker geweest. Dit had ik geoefend, dat heb ik toegepast. Dadelijk onder druk gezet. En ik weet wat mijn sterkpunten en ik heb het gedaan. Lekker, maar alle, dankie voor je indruk ook. Het is een goede ouder, sterk ouder, zo dankie. Dat is lekker geweest. Nee, dit gaan goed. Ek voel baie opgewonde, kan nie wag vir dit nie. En die rooi span is besig om die bloues bietjie pak te gee, so dit maak ons confidence nog hoër. En ons hoop om die streak aan te hou en gaan definitief uitgaan om die ou bietjie plat te maak. So ja, sien uit. Die blou span kook jong. Nee, dit loop goed, so ja, nou moet ons die momentum net hou. En ja, nee, gaan nou lekker burn-out en dan rustig raak vir die fight. Bietjie flow, bietjie mekaar hierso net gou net weer skerp maak en dan in die hok klim en die ding doen. So ja, dis wat nou wag. Dames en here, die volgende geveg is geskeduleer vir 3 rondes van 3 minute in die swaargewig divisie. Ons eerste vegter in die blou hoekie. Hy rol met beeste graan en skaap vanaf die plaas 2 Fontein Morgenson. Hy staan 187 cm in sy voetjies. Laat dit juig vir Sias, die regte manier, gereiling. En sy opponent in die rooi span. Hy rol met melkbeeste vanaf die plaas vir Laurie Landgoed Zipsikama. Hy staan met 182 cm in sy voetjies. Laat dit juig vir Karel, laaste enetjie, Devin.
Hierdie geveg is met trots geborg deur Swabuye. Sias het verskriklike goeie reguit houe oor die algemeen en hulle sê hy skop ook die bene baie goed. Karel Darwin, hy is die ouer man met 12 jaar, 35 jaar oud teen Sias 23. Hierdie is verseker een om jou oë op te hou. Die kameras is uit, hok is gesluit en ons is reg vir ons tweede geveg van die hoofkaart. Oor die manne wat nie terughou nie. Het enigiemand al vanaand terughou? Sias met 'n linker akkommodeer. Maar Karel, laat hom wag. Body shot daar. Hierdie manne is nie hier om speletjies te speel nie. Karel kry die dominante posisie. Hy kan Sias rug vat hierso. Sias, hy's te hoog, Sias moet hom afgooi. Sias, teken op sy bene. As hy daai bene kan altyd vasmaak, dan kan hy die posisie bietjie vorentoe vat. Karel lyk asof net vashou daar. Lyk nie asof hy regtig enige pressure op sy nek probeer sit nie. Sias vat side control. Hy gaan wel werk hierso. Full mount vir Sias. Karel bo nou. Sias probeer opstaan, Karel stop hom. Hierdie geveg wat lekker wipplank ry. Sias is in op 'n been daar, maar nou moet hy iets daarmee doen. Karel hou hom net vas om die lyf. Sias, as hy hierso draai en druk, kan hy potensiaal vir Karel van sy voete af kry. Dis nie 'n posisie waarmee een van hulle twee regtig iets kan doen nie. Sias moet inkom op 'n ander been, hy's reg daar. Hy moet gaan vir daai double leg. As hy die double leg kan kry, is dit 'n ander game. Ja, wees net op die single. Nou gaan hy probeer 'n double leg kry. Sias het die hoeks. Sias, Karel los die hoeks. Oei! Sias klap hom met 'n linker hakelpad uit. Nog 'n mooi linker jab. Karel staan nie terug nie. Dadelik weer op die pressure. Oei! Daai linker wat deurkom soos 'n sniper. Wat dit moeilik maak is, ek probeer my amper Sias staan southpaw. Dit maak dit verskriklik moeilik vir Karel. Ek kan nie dink hy het geoefen met te veel southpaws nie, maar met hierdie druk maak nie regtig saak nie. Sias het 'n giftige linker en hom as hy hom gaan connect. Oei, Wille ronde. wille ronde. Ek dink baie naby. Dis goed, dis uit. Ja, hou jou hand op. Ja, alright. Wat great gedoen. As jy vir hom te gaan, dan bo. Ja. Nie onder hom. Ja. Ronde 2. Breek is in jou opinie, sien ons 3 rondes. Ek dink nie so nie. Ek dink dis baie tight. Ek dink hierdie manne gooi groot kanonne en as dit land is dit klaar. Swaar gewigte, 120 kg ingeweeg. Albei van hulle. Yes, man, 'n gooi. Oi, Sias sit hom neer. Groot houe. Dink hy moet reg uitslaan. Hulle moet nie swing nie. Hulle is bietjie besig om hulle baarlik om te sê. Dis baie maklik om te sê as jy nie onder daai baie bright ligte is nie. Sias het teen die hok opgedruk. Karel's besig om mal te gaan hierso. Karel se hoek is besig om te skree. Skoon houe. Kom ons kyk of hy kan luister. Jessie. Nee, is chaos. Jas man, 'n klap op Karel die snotspad. Sias is besig om op hy draai sy rug. Hy gaan moet homself verdedig. Goeie knie. Sias draai heeltyd sy rug as hy probeer uit moeilikheid uitkom. Wat 'n verskriklike slegte idee is. Maar Jessie, daai linker. Ja. Nog 'n linker hou. Manne het kennis soos graniet. Daai linker is dodelik. Nog eene. Hoe staan hierdie manne nog? Karel nog steeds op die druk. Hy wil beheer vat hierso. Hy wil baas wees van hierdie hok.
Reset. Sias lyk my verskriklik moeg. Sias gaan af, Sias gaan af. Hy gaan homself verdedig. Ek dink dis dit. Pietie Coxen kyk naby. Dit lyk hy verdedig homself nog steeds, maar baie van daai kom tog deur. Hy gaan iets moet doen. Oh, dis 10 sekondes. Kan hy uithou? Kan hy uithou? Hey, hy maak dit. Baie goed. Drie minute oor, manne. Kom ons kyk wat kan julle maak vir ons. Finale ronde, nou is dit diep grou. Moenie swing nie, slaat reguit. Daar's iets soos tegniek in hierdie ronde en hierdie is alles hard. En hoe hard jou kennis. Lyk nie asof een van hulle Karel gaan vir die ander hoeks en hy breek. Sias met 2 verskriklike hakke en hy gaan aan. Ja, hoe staan Karel? Hoe staan hy, man? Nog een. Waarvan is hierdie manne gemaak? Nog een. Hierdie is... Ek kan nie glo wat ek kyk nie. Nee. Ek wens die mense kan hoor hoe klink dit hier binne. Karel vat full mount. Hy is in 'n baie slegte posisie op die grond. Hy gaan homself moet verdedig. Hy gaan iets moet doen hierso. Hulle gaan dit stop as hy homself nie verdedig nie. Pietie kyk naby. Dis verby. Yesie. Maar wat 'n geveg het ons vir julle gebring vanaand. Waarvan is Karel gemaak? Dames en here, die skeieregter wat die geveg stop in die derde ronde na 1 minuut 43 sekondes met 'n TKO vir die wenner van die rooi span, Karel. Laaste enetjie, Devin. My vriend, hierdie was hard. Dit was hard daai ouetjie is taai. En dit was lekker geweest. Baie gelukkig om as wenner uit te kom. Dit was baie lekker. Dames en here vir Karel, maar ook vir Sias. Wat 'n fight. Geister hoor. Lekker. Stap in, maak moeilikheid en stap uit. Easy. Ja, kan nou nie snaaks so goed trekkies draai nie, maar kyk maar wat gebeur. Ek het my alles gegee, ek het gedoen wat ek kan. En ja, nee, ek is reg. My kop is reg, my lyf is reg. Ek het hierdie. Dames en here, die volgende geveg is geskeduleer vir 3 rondes van 3 minute elk in die super swaargewig divisie. Ons eerste vegter in die blou span. Hy is tweebedags met beeste, grasgewasse en pekanneute vanaf die plaas Almaro Hekpoort. Hy staan met 188 cm in sy voetjies. Laat dit juig vir Bernard, die kleuterdwerg Erasmus. En sy opponent in die rooi span. Hy is tweebedags met beeskaap en sojabone vanaf die plaas Kutsaga boerdery Derby. Hy staan 200
110 centimeter in sy voetjies. Laat dit juig vir Louis, die weerlig afleier. Grein! Hierdie geveg word by trots geborg deur Grein West. Bernard Erasmus, hy moet kyk om die geveg grond toe te vat. Louis se arms is net te lank vir hom. Louis Gray, hy het vanaand die langste arms en die grootste reach voordeel van enige boer op ons kaart. En die hek sluit agter hierdie twee store. Rick is amper 300 kg in totaal hier. Nee, dis skaals. Groot mense, groot mense. Net die ring gaan sê, o my genade kleuterdwerg. Yes. Hy het nie gekom om te stoei nie. Nee, hier word die houe gebou. Bernard moet naby kom en dit lyk vir my hy wil naby. Bernard draai overhand right. Hy wag, hy wen hom op. Louis moet net van die jab af veg, heeltyd. Net daai linkerhand, pop hom. As ek Louis sal ek bietjie by reach gebruik, ek sal bietjie 'n jab uitstoot. Steek so double jab hier uit, kry so 'n bietjie spasie. Net soos dit. Bernard probeer onder sy lyf kom. Kyk of hy hom teen die hok kan druk. Nog geen sukses daarmee, en hy druk hom. En Louis se hoek, Neil Geyser besig om kliphard te skree. Draai hom. Moes kyk maar wie kry eers 'n goeie regterhand hier buite. Louis switch hy stances van orthodox. Hy wag vir daai overhand. Hy wag vir daai swing overhand. Goeie regterhand, 1-2 deur Louis. Bernard staan nie terug nie. Jy sien die manne begin nou hard asemhaal. Hierdie is groot manne. Hier is baie gewig om rond te dra. Lyk of Louis nou inkom met lelike intensies. Dis waar die cardio nou 'n rol gaan speel. Groot asems. Ek dink dis vir Louis daar vir die jabs en die vinniger hande sy reach gebruik. Die feit dat ons 'n ronde 2 het is vir my amper 'n mini wonderwerkie. Hierdie lyk so aan. Draai hom ook jou arm, sodra jy arm raak, kan jy terugslag. Nou op pad, ronde 2 toe uit 'n potensiële 3. En ons is af. Bernard laat die wag vir hom, nee, hy kom dadelik met daai overhand probeer hy land. Louis se arms, dit lyk asof hy nou sy arms begin laat werk vir hom, sy lengte begin laat werk vir hom. Ja, ek stem, ek dink hy lengte en hy reach. Ek moet sê Bernard staai hy. Ja nee. Hy het nog altyd daai overhand right vir haar in die pocket is. Wat ons weet as hy lands het klaar. Een, twee, drie, vier. 1-2, baie goed, baie goeie handspoed. Daar kom hy. Baie goeie knie, gaai strategies baie goed. En raai knie bietjie hoër en bietjie meer aan die linkerkant toe kry, dan is hy op die weer. O, groot regterhand. Goeie 1-2. Ja, maar dit is nou die suurstof wat nou min raak. Hier is waar ons sien waarvan word 'n man gemaak. Hier is waar jou hart wys. En Bernard het niks behalwe hart nie. Die man kom net vorentoe. 2 rondes, dit is baie goed. Derde en finale ronde. Ek het nie gedink ons gaan hier uitkom nie. Right, laaste rondes. Ek dink die persoon wat die seete gekry het of die ding wat die seete gekry het, die kruit. Hierdie twee is groot mense. Hy maak dit. Hy connect sy overhand, maar nie goed genoeg nie. Daai overhand is nog steeds in sy sakkie. En hy gooi hom met vieslike intensies. Kyk, Louis moet nou net, hy moet net die afstand hou. 1-2, 1-2, jab sy pad. Hy kan nie ingetrek word in 'n brol hier nie. Oeh, in die lyf.
Jy kan sien Bernard vol bloed. Ek dink sy neus bloei. Harde skote deur Louis, harde skote. Ek dink Bernard moet weer gaan vir daai glory hou, die tyd hardloop uit. Net so een jab gooi. En dan gaan vir die glory, maar Louis wat baie goed op sy afstand beheer, mooi bestuur. My jab het baie goed werk. Regterraak. 10 sekondes oor. Kom ons kyk. Ons nou of nooit. Ons wag vir 'n overhand. Gaan ons 'n laaste probeer, Bernard. Gaan ons 'n laaste probeer? Nee. Nee. Ongelukkig nie, maar absolute krygers. Hierdie monsters tussen manne het vir ons 3 rondes gegee wat ek verskrik. Ek kan dit nie glo nie. Dames en here, die geveg het al 3 rondes gegaan het en al 3 die judges score hierdie fight 30-27 vir die wenner van die rooi span, Louis, die weerligafleier, Grey. Louis, ek wil eintlik vir my 'n tematikas kry net om by jou uit te kom. Ek het regtig nie gedink julle is 2 groot manne, 3 rondes, ek het nie geweet hoeveel julle gaan hou nie, maar julle het. Nee, wel dan, was jy, Bernard? Wel dan, met jou lyfie, wel dan. Jy's eyster. Dames en here, ons wenner in die super zwaargewig, Louis, die weerligafleier, Grey. Ag, heel kalm. Ek dink ons 'n bietjie nerves. Ek moet sê die gees is lekker. Almal loop mooi hier in die gang en ja, ek dink sover is die spanne nog als even Stevens. Die harde werk is gedoen. Dis nou net vir rustig bly voor die storm. En ja, ons stap ons hier uit met Christus en ons gaan die ding doen. Dames en here, die volgende geveg is geskeduleer vir 3 rondes van 3 minute in die ligswaargewig divisie. Ons eerste vegter van die blou span. Hy boer vandag met makadamia van die plaas Taaiboskraal Nelspruit. Hy staan 173 cm in sy voetjies. Laat dit juig vir Lucas Witspinner de Kok. En sy opponent van die rooi span. Hy boer vandag met groente vanaf die plaas Kareeblamboerdery Wolseley. Hy staan met 186 cm in sy voetjies. Laat dit juig vir Daniel, die mannetjies Paul Miller. Hierdie geveg word met trots geborg deur Afriskuld. Lucas de Kok, hy is die korter man in hierdie geveg. Daniel Miller, hy is een van die min mense wat gesê het hy het uitdinne verskriklik geniet. Ek moet jou sê, hierdie is een wat ek uitdag gesien het, nog die heel aand. Hierdie 2 manne, 2 harde karre, goed gekondisioneerd. Ek dink hierdie gaan 'n goeie fight wees. Ek dink jy is 100% reg en jy kan klaar sien die manier wat hulle beweeg, die manier wat hulle fyns, veral Daniel glyp fyns daar buite gooi. Ja, hierdie is manne wat weet wat hulle doen. Dis definitief 'n vlak op wat ons heel aan kyk, daai vinnige. O, Daniel reverse posisie, hy full mount. Hy full mount. Hy laat dit reën. Lucas moet hier uitkom. Daniel Miller kry nie oordentlike shots in op hom nie. Daai is maar sulke rabbit punches.
Hy moet vir Lucas van hom afkry, sy kop afdruk en slaan. Wat presies ook die advies is wat ek hoor van Neil af hier regs vir my. Dit help altyd om so 'n paar punches in te kry om net so 'n bietjie leverage te kry en dan daai elleboog in te sneak op die keel, druk hom af en dan dominansie. Presies, en daar's 'n goeie skoot. Baie goed, baie goed reverse. Baie mooi gedoen. Hy het sy kop dop in 'n guillotine van Daniel af. Kom ons kyk of Daniel dit kan klaarmaak. Sal ons 4de guillotine wees vir die aand. Daai is tight, hy's uit. Yes, baie goed gedoen om uit te kom. Dit was nie moeilikheid. Maar baie harde goeie knie deur Daniel Miller. Hy moet pas op vir daai elleboog. Oei! Swaar ou, hy regter. Dis groot moeilikheid vir Daniel. Nee, hulle gaan dit stop. Hulle gaan dit nou stop. Lucas, kom bo. Vat sy kontrol. Daai was baie gelukkig. Hy daai ronde survive. Hy gaan baie moet diep grou om hier uit te kom. Jy kan sien hy het daai gevoel. Baie groot skade gemaak. Die damage is daar. Hy is uit op sy voete. Kyk, hande op. Hy moet die ver afstand. Skade is op hulle voete hierso. Hy is 'n baie fikse man. Hy hou nie terug nie. Ek dink hy's okay. Ek dink hy het recover. Lekker Daniel! Hy's 'n fikse ou, jy kan sien. Lucas gooi homself amper van sy voete af met daai ene. Dis die probleem met daai tipe goed is dit brand jou energie. En dit maak jou oop. Daar's 'n baie goeie low kick wat geland het daar. Daniel! Baie respek tussen hierdie twee manne te vir mekaar. Albei weet die ander ou kan hom uitsit. Lucas probeer weer. Daniel probeer, kyk vir 'n guillotine halfpad, maak homself oop vir 'n knie. Uppercut, Lucas. Maar Daniel reply dadelik met 2 groot hoeks. Groot uppercut. Hy was 'n baie groot body shot. Maar Lucas kry hom op pad uit. Jy kan sien hy het hom gevoel, ek dink sy wins uit. Lucas wil hy groot, kyk as hy landwerk het, maar hy brand die energie. Hy trek vir Daniel op hom, maar hy's in full mount. Hy's in full mount, as hy nou slim as hy kop kan afdruk. As hy sy kop, hy lyk of Daniel probeer side control vat hier, of miskien sy rug. Hy het 'n arm and shoulder choke. Kom eens kyk, hy het vir homself aan die verkeerde kant gesit, hy moes daar bly en hy moes squeeze. Maar hy het weer vol mount. In 'n baie dominante posisie, as hy nou gaan kop hou. Lucas gee sy rug op. Daniel wil nie choke nie, hy wil uitslaan. Dink hy moes dit gevat het. Baie goed gedoen. Kry terug beheer oor die geveg. Lucas wat nie 'n goeie posisie nie, dis die laaste paar sekondes van hierdie ronde. Verseker, ja. Daniel maak sterk klaar daar. As jy lang hou slaan jy bly op afstand en jy bly gedissiplineerd, dan doen jy goed. Kyk vir my. Dis 3 minute oor. En is nou of nooit, dis alles. As Lucas met daai overhands vir hom net so 'n bietjie beter wegsteek. Want op die stadium hy telegraaf het elke liewe keer en Daniel weet presies wat kom. Goeie 1-2 deur Daniel. Julle staan so. Daar is ook op die spot op hy senuwee. Al byt jy vas deur die pyn, dit maak dit moeilik om te slaan. Baie goeie strike kick. Daar's niets van vasbyt nie. Jou voet word dood. Jy sleep jou eie voetjie maar saam. Probeer 'n spinning back fist. Daniel, hy lyk vir my in beheer. Hy lyk vir my onemosioneel. Hy lyk vir my tegnies. Dit lyk nie soos 'n ou wat net 6 maande geoefen het vir hierdie. Glad nie. Coach Neil Geyser wat daar vir hom sê, sit op jou hande, jy kan nie nou rus nie. Yes, maar linkerhand. Daar was raak.
Altyd van hulle begin nou so 'n bietjie los raak al, Daniel ook. Dink hy word ook maar 'n bietjie moeg. Hy het 'n paar keer daai front kick gebruik wat nogal goed werk. Ja, baie raak, ja. Regterhand, linkerhand, regterhand. Lucas kan nie in die moeilikheid wees. Vat hom grond toe, turtle posisie. O, hy bokleer. O, hy moet pas op vir die skote agter op die kop. 'n Skoot tel as agter die kop as hy nie aan die ou se oor kan raak nie en is verby. Dis alles verby. Daniel Miller, pragtig gedoen. Tegnies en meer onemosioneel. Daniel Miller vat 'n buig. Dames en here, die skeieregter wat die geveg stop in die derde ronde rondom 2 minute 41 sekondes vir die wenner met 'n TKO van die rooi span Daniel die mannetjies Pau Miller. Daniel, ek moet vir jou sê van die gevegte wat ons vanaand gesien het, tegnies bietjie meer skerper. Hoe voel jy? Jy praat met die toekomstige Moerboer champion so. Luister, ek wil hier geleentheid gebruik maak om dankie te sê vir my hemelse Vader. Sonder hom is ek absoluut niks. Here, ek het die liefde met my hele hart. Dames en here, Daniel mannetjies Pau Miller. Voel so champ. Dames en here, is julle reg vir die finale rol? Hierdie gewig is vir 3 rondes geskeduleer van 3 minute elk in die swaar gewig divisie. Ons eerste vegter in die blou span. Hy boer met sitrus en makadamias vanaf die plaas Bardavia boerdery Baverton. Hy staan 191 cm in sy voetjies. Laat dit juig vir Gerrit Nietini Engelbrug. En sy opponente vanaf die rooi span. Hy boer met milies, lucerne, bokke en beeste vanaf die plaas Karreeblom boerdery van Kraddock. Hy staan 188 cm in sy voetjies. Laat dit juig vir die dier. Vrystaat ek wil deurgaan. Schoeman! Hierdie geveg word met trots geborg deur Ubaru. Voormalige Cheetahs 8ste man, Tier Schoeman. Hierdie ou is 'n atleet van formaat. Hy's fiks, hy's sterk en hy slaan soos 'n trok. Gerrit Engelbrug, broer van Kabous Engelbrug, wat vroeër in hierdie aand sy fight gewen het. Kan hierdie broers dit 2-0 maak vanaand? Ons sal sien binne die volgende 10 minute. Vir ons laaste geveg van die aand. Ferdi Basson maak reg om hulle aan die gang te sit en daar gat hulle. Hoop vir hierdie. Dink dit gaan baie goed wees. Oef! Tier met 'n mooi linkerhoek. Manne moet 'n bietjie asemhaal. Dit lyk net asof hulle so hard probeer swaai as wat hulle kan.
Hier kom vorentoe groot linkerhand en hy drop goed. Gerrit in die moeilikheid daar vir 'n oomblik, maar hy's te hard om af uit te gaan net van dit af. Gerrit kom vorentoe. Gerrit, 'n goeie regterhand. Druk vir Tier teen die hok vas. Hy moet sy hande probeer connect om die ander hoek, om sy twee ander hoeks bymekaar te kry daar. Hier moet sy rug probeer van die hok af kry hierso. Gerrit vir die double. Goeie double leg en hy is dadelik in Mountain. Take down en half guard in my fat mount. Hier is nie 'n goeie posisie vir Tier nie. Hy moet sy arm daar loskry, Tier se kop afdruk en dit laat reën. Gerrit laat dit reën. Hy laat dit reën. Tier in groot moeilikheid hierso. Tier in baie groot moeilikheid. Kan hy hom afgooi? Tier gooi hom af en hy's bo. Tier oorleef daai ene. En hy kom terug met 'n linkerhak van sy eie. Tier kyk net vir hy bietjie af as hy gooi. Ek sal wil hê hy moet sy kop ophou as hy ken af, dat hy bietjie kan beter sien waar gooi hy. Hy set ook nie sy skote vir my baie goed op nie. Hoi. Breek. Kompeteer in die eerste ronde. Sal sien waar gaan dit. Luister. Hy is as jy dit nie kry sit. Nee man. Okay. Ronde 2. Hulle kom hard by mekaar. Gerrit teen die cage vas. Tier hou hom tog vas. Nee, hy doen nie. Tier by baie goed op sy voete, maar hy's nou in die middel van die hok op sy rug. Dit is nie waar jy wil wees nie. Jy kan baie doen van onderaf. Jiu-jitsu gewys. Kom ons kyk wat se triks. En hy vat mount. Gerrit vat mount. Tier is weer in die moeilikheid. Skeieregter Ferguson kyk baie naby na hierdie. Tier moet homself hier verdedig. Paar harde houe hierso. Wat geëet word. Tier is in groot moeilikheid. Skeieregter gee hom tog kans om uit te kom. Hy gee hom kans om te werk. Hierdie is ons hoofgeveg van die aand. Tier bak, maar hy bly waar hy is. Hy moet iets doen saam met dit. Gee sy rug op. En hy vat dit. Hy vat die dominante posisie. 5 sekondes om te gaan. En hy speel goed vir Gerrit te kou. Gerrit se moeilikheid. Nee, daai was na die bel vir my. Awesome. Luister, ek weet jy's nog. Hy is klaar. As jy bo is, hou die posisie en slaan. Okay. Vir die laaste keer vanaand. Sluit die op. En die manne is aan mekaar. Hier land 'n goeie linkerhand en 'n goeie lewerskoot. Daai ene het seer gemaak. Goeie linkerhand. Hier het hy die linkerhande wat hy nou net begin gooi en dit werk. Gerrit kom terug, probeer met een van sy eie, mis. Tier probeer hom daar kry. 3 houe, 4 houe. Kom deur met 'n linkerhand. Kom deur met nog 'n linkerhand. Druk vir Gerrit teen die hok vas. Hy lyk my probeer daai bene kry, maar hy is nie aan die bene vas nie. Daar's hy. Gerrit kry die hoek in. Baie mooi gedoen. Goeie verdediging. Baie goeie verdediging. Kry sy arms onder Tier se kenning. Albei manne haal hard asem.
Gerrit connect met sy regterhand. Goeie uppercut. 1-2 deur Gerrit. 3 Gerrit, 4 Gerrit. Tier is in die moeilikheid. Tier is in baie moeilikheid. Tier lyk asof hy probeer gaan hier vir 'n double leg, maar hy's nie meer in op die bene nie. Gerrit mis net met 'n groot looping regterhand. 10 sekondes. Gaan ons iets sien? Gerrit kom vorentoe met lelike intensies. Kan hy dit doen? Absolute chaos. Wat 'n geveg. Ek het geen idee wie daai gewen nie. Al twee die manne uit op hulle voete op hierdie stadion. Dames en here, wat julle gedink van daai geveg? 3 minute rond is en dit het punte toe gegaan met julle wenner van die blou hoek, Gerrit Etienne Engelbrand. Gerrit, sê asseblief vir die mense hierso, hoe was die geveg? Hoe voel jy na jou wen? Kom hier, is taaf hoor. Baie taffer as vir lyk van buite. Die een nadeel van laaste fight is hierdie eerste 20 rye is vol brandewyn en vol raad. Daar is niks so taai soos 'n boer nie. Dames en here, Gerrit Engelbrand. Baie dankie en ons kan nie wag om julle volgende jaar weer te sien nie. Dis koestyd. In die volgende episode van Moereboer kom ons boere bymekaar vir 'n reunie en ons kroon ons amptelike kampioen van seisoen 2.